So ek sien die Letsitele area vandag, nê. Nee. Nou as jy 'n klein huisie vol trekkers het, maar jy weet, jy kom ons nie almal gelyk vervang nie en jy moet daai ou goed in die gang hou. Hoe maak jy? Praat met Liqui Moly, hulle gaan vir jou gooi uitsort. Praat jy met Marco, hy gaan my meer vertel hoe gebruik hulle die goeders en presies waar pas jy elke dingetjie in by jou. Kom ons luister. Marco, lyk dit? Self. Nee, doodstil rustig. Sê gou vir my vinnig, julle is in Letsitele area. Verduidelik my gou vinnig, hoe lyk die boerdery opset? Wat doen julle alles? Ons is 'n klein dorpie hier so in Limpopo, Letsitele, by Myla boerdery. Ons het verskeie boordgewasse citrus wat ons doen en ons het klein trekkers maar groot hoeveelheid trekkers. Nou, kyk, as jy mos nou gaan met 'n klomp en jy kan nie elke jaar al die goeders vervang nie, nê? Nee. Hoe maak julle, hoe is julle proses om seker te maak dat jy darm daai toerusting van jou rek so ver as moontlik? Ek het 'n paar middels wat ons gebruik by Liqui Moly. Ek kan jou hier sommer ons kas gaan wys. Ja, kom wys my sommer gou hierso. So hier is Right, ons jy het sommer Liqui hele Moly kas hierso. Ja, Ja. alles vol Liqui Moly. Dit is produkte wat ons nodig het om ons trekkers se lewe bietjie te rek. Maar verduidelik my gou vinnig, kom ons begin by die begin. Watter een is jou gunsteling produk? Ek sal sê dis die engine flush. Jy gooi hom in jou motor, start hom dat hy warm word. Hy kollekteer al die middels wat in hom is, klein stukkies vysel wat deur die jare met sy loopvlak uitloop. Vat hy op en hy breek in een stuk uit en hy flush hom deur die hele motor om jou motor bietjie skoner te maak. Nou, sê gou vir my maar, hoe gereeld gebruik julle dit nou net op van die ou engines? Hoe gereeld gebruik julle daai goed? Ons gebruik dit op al die motors, van die trekkers, bakkies, trokke, alles. Ja. Gooi hom in En met elke diens of hoe elke werk jy? service. Elke service. Elke liewe service, ja. En kan jy nou sien dat daar goed uitkom as jy hom nou geservice? Natuurlik, ja. Soos ek sê, hy breek alles op, 'n klein molekules toe en dan as ons hom draai dan sien ons sommer dis al daai stukkies vysel kom saam. Ons daai goed kom sommer uit in ja, die olie. Hy kom saam so uit, ja. Baie baie cool. En dan hierdie, want ek het al gehoor van die ouens ry nogal oor hierdie Jou brake brake cleaner. Hoe doen hy by jou? Brake cleaner is baie baie goed. Hy maak jou goed baie mooi skoon. Nie net op jou brieke nie, maar op ander middels ook. As jy bearings of iets doen, spuit hom skoon. Hy maak hom baie mooi skoon. So een van daai goed is waar sonder die ook nie regtig kan nie, nee. Ja, nee, net so. En ek het nou hierdie ene vang my oog, nê? Nee, waarvoor gebruik ek hom? Dis 'n electric spray. Dit is vir jou enige plugs wat jy het. Ja. As jy enige corrosion het, as daar water in kontak kom met elektrisiteit, maak hy hom mooi skoon. Hy breek hy molekules af, hy loop hom weer en as jy hom in terugplak, is alles weer 100%. So dis nou daai goed wat jy nou met daai 'n simpel pluggie waarmee jy heeltyd sit wat jy wil kontak maak Daai en stuk al daai wat jy kontak wil goeders. maak, net so. En dan sort jy hom Hy uit. sort hom maklik uit. Okay, en dan as jy kyk hierso na hierdie want hierdie LM40, dis mos nou ou sê hulle jy kry spookpis, ek kry spookpis, maar blykbaar is hy nog so rapsie beter. Ja nee, daai spookpis se baas. Hoekom ek so sê is want sy penetrasie gehalte is baie baie beter vir my as die ander. As die ander goed wat jy al gebruik ja, het. natuurlik. Ek sien 'n ander ding hier wat ek nog nooit gesien het in my lewe nie en nou weet ek nie wat doen dit nie. Battery vol, wat battery pol. As jou battery terminal spray, jy Pulfit, kry ja. jy kry twee tipes, jy kry jou rooi en jou bloue. Jou rooi Ja. vir jou positief en jou bloue vir jou negatief. Nee, jy lieg. Hæ? Hoekom word positief en negatief? Omdat die negatief het 'n meer gehalte wat hy die krag deurtrek, so hy corrode baie vinnig as jou positief, maar jou positief kan ook short, so hy kan ook dan corrosion bo op jou terminal veroorsaak wat 'n swak kontakpunt kan maak. Maar werk hy nie dan andersom nie as ek hom nou ek sê Nee. gedog het ek het vir een produk op al twee. Nee, Of gaan dit ook hoe die produk dan nou gelaai is, neem ek ja, aan. ja, hoe die produk gelaai is, dis hoe hy die uitkoms uit is. So hy werk my baie beter en hy het geen corrosion as daar iets loskom nie. Hierdie ding. Nee. Ek het hom nou al gesien werk in regte lewe, nê. Nee. Hierdie snel rosloser, nee. Ek lag altyd vir die dame, nee. Ek neem dis om jou skroewe los te kry wat vassit en daai tipe van goed. Ja, hy nee. vat al die roes uit, die threads uit en dis asof hom afbreek. Hy breek die roesstukkies af en dan kom hy bout baie vinniger los. Jesus, maar julle dan sukkel julle met genoeg boute hierso as ek die storie so kyk, nê. Nee. Hulle sê jy sukkel net een keer in jou lewe. Wat dan kry jy daarna Liqui Moly. Dan kry jy Liqui Moly. En ek wil sommer net vinnig kyk hierso, wat is hier nog wat? Wat ek nou nog nooit gesien het nie. Wel, hierdie een is leeg, so So jy 'n moet- powder spray. Dis 'n powder spray wat as jy nou jou safety belt aansit en dan vat hy al daai vibrasies en goed as hy bietjie uitgesluit is. Sluit jy dit op en dan vul hom bietjie. Nou, doen julle dis gebruik julle dit dan actually op die bakkies hier? Al die bakkies, ja. Ons het 'n klomp bakkies wat ons hierso het op Maila. So ja nee. Met al die stof hierso in die grondpaaie sluit enigiets uit. So dis hoe ons my beste middels probeer gebruik. Gepraat van die bakkies en ek sien daai super additive. Wanneer gebruik julle hulle op die voertuie? Gewoonlik op hoë kilo bakkies wat injectors nie regtig oorgedoen kan word nie of wat daar die kostes te hoog raak daarvoor, gebruik ons dit, dan maak dit klaar sommer jou tank skoon en dan maak jy injector skoon. En het jy al gesien dat 'n ding wat jy voel amper half opgecarbon is, ek sien nou opgecarbon met die diesel is dit nou nie heeltemal so algemeen soos wat met petrol daai tyd was nie, maar jou hy het tog nog 'n mate van aanpak wat jy kry in die engine wat hom skoon maak. Ons het al twee keer bakkies gehad wat of bietjie meer as twee keer, maar twee keer wat dit die beste gewerk het. Ons reg probleme gehad het en dit het 100% gewerk. So gooi hom net daai ding in en dan Vol tank diesel, gooi hom in, hardloop hom reg deur. Is jy het seker lekker gesmaal toe jy soos, luister, ek maak fix sommer hierdie besigheid met 'n kannetjie, Net nee. so, net so. En jou radiator stop leak, hoe groot is die gaatjies wat hy kan toemaak? Hy kan op tot om 4 mil gaan. Jeez, die ding is cool. Gooi hom in, dan maak hy 'n tipe sludge aan jou binnekant. So ek het hom gaan sien tot op 4 mil, maar ek is nie seker tot op die grootte wat hy kan gaan nie. En dan hardloop jy hom net, jy gooi hom net by die radiator in as jy 'n probleem het. Want ek Tydelike kan dink, probleem, dis nou daai ene wat nou regtig, jy weet, as dit drukspuittyd is, dan sal daar mos nou weer 'n trekker wees wat nou net Net gou so. vinnig So radiatortjie lek. tydelike probleem is 'n goeie oplossing, maar nie vir langtermyn nie. Nee, maar ek meen dan hy kry jou net oor die Net oor die heuwel, ja. Ja, oor die heuwel. Net so. Ja, en dan sien ek het julle die staatmaker ook hier so, nee. Ja, right ban. Werk die goed actually vir die rotte? Ek moet sê hierdie werk regtig baie goed, veral met op die plaasboere. Ja, weet ons dat daar baie rotte is, veral nou op die winterseisoene wat nou gaan, so hulle soek hulle warmte. Ja, so hulle is agter die water aan. So definitief sal ek sê hierdie is 'n goeie produk van Liqui Moly en dit werk En dit maak jou kop seer baie minder. Baie baie minder. Jy sien. Okay, hoe werk dit nou as ek nou Liqui Moly se goed wil koop? Want ek weet ek het hulle al in die winkel hier en daar gesien, maar hoe werk dit by julle? Ons het 'n rep wat elke 2 weke dan na ons toe kom. Ons maak vir hom 'n lys wat ons 2 weke hou. En dan bestel hy vir ons backstock en voor daai 2 weke oor is, dan laai hy weer vir ons af. Hoe so ek neem aan dan gaan julle redelik deur Liqui Moly Ons gaan redelik botteltjies, Liqui Moly nee. bolletjies, ja. Dink jy dit help om julle trekkers en toerusting se lewe te verleng? Definitief. Ek sien dit maak 'n groot impak op jou trekkers en ons het nog nie probleme gehad, ons het baie min motors wat ons al vervang het. As daar probleme is, is dit iets anders, is dan nie oor die middel wat jy gebruik of iets nie. Right, dit is Marco hierso by my Hela boerdery hierso by Letsitele. Okay, so, jy sien. As jy wil hê jou goed moet langer hou, onthou, toerusting is duur. Kan nie net meer vinnig sommer weggooi nie. Linkie bo of hier onder, kom met Liqui Moly in kontak en dan trek jy vir jou. Jy maak van jou trekker 'n racing trekker, né? Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.